Goeiemôre van my kant af. Nou, ek hoop jy het 'n lekker Kersfees sover. Ek het nou van die kinders gevra, daar toe hulle ingekom het jy al persente oopgemaak. En almal het al. So mag jy dit beleef en mag jy ook sommer net lekker familietyd beleef in hierdie tyd van Kersfees. Dis ons ook eintlik lekker om so saam te wees as 'n familie. Maar nou lees ek 'n storie van 'n ou wat sê, hy sê in lockdown, toe sê ek nog gisterand van Welna, ek dink ons het al een Kersfees beleef wat Kersfees nie lekker was in terme van daai goed het gebeur het nie. Maar nou in lockdown sou hulle as hulle agtergekom het, daar's mense, jy mag mos nie rondry nie en jy mag nie by mekaar kuier nie, dan kom hulle agter dalk daar's familie by jou huis en dan mag die polisie ingekom het en vir die mense gevra het hulle moet ry. Toe sê die ou, hy sê hy wil net weet of die polisie nog daai diens lewer. Of moet hy 'n afspraak maak? So ek hoop jy het ietsie anders van familie wees, dis waarvoor ons dit doen en so meer, so dis lekker familietyd. Nou vandag is Kersfees, die dag wat ons die geboorte van Jesus vier en herdenk. En ek persoonlik is so opgewonde van wat ek vandag met jou wil deel en my behoefte en my gebed is dat die Heilige Gees regtig in jou sal werk, dat jy saam met my sal snap in terme van dit wat hy vir ons kom doen het en die goeie nuus waaraf ons is in Christus Jesus. Nou een van die detail wat ons vier en is so belangrik dat ons wat ons praat van Kersfees, die geboorte van Christus, is dit belangrik om te sê daai kindjie het nie in 'n krippie gebly nie. Hy het groot geword, hy het volwasse geword en uiteindelik het hy vir ons kom sterf aan die kruis. En Lukas 1 sê die volgende, en die engel sê vir haar, dis nou Maria, moenie vrees nie Maria, want jy het genade by God gevind. Luister na die woordspeling in terme van die goeie nuus. En kyk, jy sal swanger word en 'n seun baar en jy moet hom Jesus noem. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word. En die Here God sal aan hom die troon van sy vader Dawid gee, en hy sal koning wees oor die hele huis van Jakob tot in ewigheid, en ek dink wat op ons van toepassing is, en aan sy koninkryk sal daar geen einde wees nie. En dis wat ons verkondig, dis wat ons die goeie nuus van Jesus Christus, dis mos wat die evangelie beteken, die evangelie van Jesus Christus, die goeie nuus van Jesus Christus, en is deel daarvan, aan sy koninkryk sal daar nie einde wees nie, en Jesus het by 'n paar geleenthede, toe hy op aarde was, gesê, ons moet bly wees, want die koninkryk van die hemele het uiteindelik naby gekom. Nou daar is soveel meer om te vier as ons dink aan dit wat die boodskap aan Maria was. En ons lees verder in Lukas 2, hier by vers 10, dan sê hy, en die engel sê vir hulle, dis nou die herders op die oop velde, sê vir hulle, moenie vrees nie, want kyk, ek bring julle 'n goeie tyding van groot blydskap, wat vir die hele volk sal wees, dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is 'n saligmaker wat Christus die Here is. Sommige daar alreeds het ons hierdie visie van 'n mooi tyding van 'n Christus wat uiteindelik vir ons sondes op hom gaan kom dra. Hy gaan verder in vers 13 dan sê hy, en skielik was daar saam met die engel 'n menigte van die hemelse leerskare wat God prys en sê, eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde en aan die mense 'n welbehae. Dis hoekom Christus gekom het. Dis hoekom hy gebore was. Dis hoekom ons die stories lees daarvan. Vrede op aarde en aan die mense 'n welbehae. En ek wil jou so 'n bietjie deur 'n bietjie van die Ou Testament, 'n bietjie van die Nuwe Testament deurvat oor hoekom kan ons vandag met blydskap sê aan die mense 'n welbehae. Dis so 'n belangrike konsep wat ons moet verstaan wanneer ons geskenke oopmaak. Daai geskenk wat ons oopmaak, iemand sê vir my, Christus was natuurlik die geskenk van alle geskenke. Maar wanneer ons daai geskenk oopmaak, dat ons dit sal onthou van wie hy was en wat die geskenk, die genadegawe wat vir ons gegee was, en dis wat ons vier uiteindelik. Vrede op aarde en aan die mense 'n welbehae. Nou kom ek vat jou so 'n bietjie terug, selfs in die tyd van Abraham. En God sê vir Abraham, hy sê natuurlik vir hom, jy sal natuurlik 'n seun hê, Abraham baie gevorderd in sy ouderdom en so meer. Dan lees ons in Genesis 12, en die Here het aan Abraham gesê, gaan uit jou land en uit jou familie en uit jou vader se huis na die land wat ek jou sal wys.
En ek sal jou 'n groot nasie maak en jou seën en jou naam so groot maak, dat jy 'n seën sal wees. 'n Vooruitskouing van dit wat Christus Jesus vir ons kom doen uiteindelik. En ek sal seën diegene wat jou seën en hom vervloek wat jou vervloek. Luister mooi, en in jou sal al die geslagte van die aarde geseën wees. God se belofte aan Abraham, in jou sal al die geslagte van die aarde geseën wees, en hier sit ons vanoggend. Die waarmaker van sy woord uiteindelik, dit wat Christus vir ons kom doen het. Nou as jy die storie daar gaan lees van Abraham, dan lees jy hoe dat hy op 'n stadium God se belofte ontvang het van 'n seun wat hy sal hê, al was hy gevorderd in sy ouderdom. Nou sit hy so 'n bietjie depressief daar in sy tent. En uiteindelik verskyn die Here aan hom en hy sê vir hom, Abraham, kom so 'n bietjie uit jou tent uit. En toe ek voorberei het die Here vir my gewys, hier's mense wat vanoggend moet hoor, as jy dink aan die goeie nuus van Jesus Christus, is dit dalk wat jy so bietjie uit jou tent uit moet kom, want ons is daar binne in ons omstandighede, ons ervaar 'n klomp goed, wat nie vir ons noodwendige deurbraak gee nie, en uiteindelik is dit dalk nodig om te sê, kom so bietjie uit jou tent uit. Abraham, kyk bietjie op. Kyk na die sterre. Hy sê, tel hulle as jy hulle kan tel. En toe onthou ek, daar's 'n skrifgedeelte wat sê, hy ken nie die hoeveelheid van die sterre nie, hy het vir elkeen van hulle 'n naam gegee. Hy sê, Abraham, jy het met iemand anders hier te doen, as ek vir jou 'n belofte gee, sal dit so wees uiteindelik. En God seën vir Abraham natuurlik met dit in gedagte. Kom so 'n bietjie uit jou tent uit. En dan sê hy, daarom lei hy hom uit na buite met die woorde, kyk nou op na die hemel en tel die sterre as jy kan tel. En hy sê vir hom, so sal jou nageslag wees. En weer eens, hier sit ons vanoggend. Nie omdat ons Jode is nie, maar omdat ons in Christus is. Omdat ons die lig gesien het en Jesus vir ons kom sterf het aan die kruis uiteindelik. En dis wat ons kan vier. Tel die sterre as jy kan tel. God is so groot. Hy ken alles van ons lewe. Hy ken elke detail van ons lewens uiteindelik. Abraham is nie so depressief in jou tent sit nie. Daar's ietsie meer wat ek vir jou wil wys. Daar's iets so meer wat vir jou gaan kom, en in jou sal al die nasies van die aarde natuurlik geseënd wees. So 'n bietjie verder op in die Bybel lees ons van Moses, en hierdie storie is my altyd so mooi as ek dink aan die hart van God vir ons as mens en dit wat hy uiteindelik vir ons kom doen het. Moses gaan op in die berg, en ons ken daai storie. Moses gaan op die berg vir 40 dae, is hy op die berg, en onder is daar die volk wat die goue kalf bou, en allerlei goed wat daar gebeur in daai tyd. Maar ek dink, Moses was so oorweldig met die teenwoordigheid van God, dat hy uiteindelik nie kon help om te sê, ek wil U sien. En dan gesê God vir hom, Moses, jy kan my nie sien nie. Dis nie vir jou moontlik om my te kan sien nie. Hy sê, maar wat, ek gaan 'n plan maak. En toe ek dink in my woorde, ek gaan 'n plan maak. Ek gaan ietsie vir jou wys van my heerlikheid, van die grootheid van wie ek is. Dan dink ek, God kan amper in my woorde, amper nie gewag het tot hy weet, daar kom 'n Christus, wat eintlik dit alles vir ons gaan kom verander nie. En hy hou sy hand, hy sit vir Moses op 'n rots, en hy hou sy hand, hy sê, Moses, ek gaan my hand so voor jou hou, en dan gaan ek by jou verbystap, en as ek by jou verbygestap het, gaan ek my hand wegvat, en dan gaan jy my net so van die agterkant af sien, want my heerlikheid kan jy nie sien nie. Hoekom kan hy nie sy heerlikheid gesien het nie, as gevolg van sonde? As gevolg van dit wat skeiding gebring het tussen ons en God uiteindelik. En dis hoekom ek daarvan hou as ek sê, aan die mense 'n welbehae, want ek gaan vir jou wys hoe dat dit kom verander het uiteindelik, van wat ons anderster kon beleef, as wat Moses selfs beleef het. So ek gaan vir jou wys, want dit is sonde. Romeine 3 vers 23, die baie bekende wat ons lees, want almal het gesondig, en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Moses, my heerlikheid gaan jy nie kan sien uiteindelik nie. Maar 'n nuwe dag het vir ons aangebreek. 'n Nuwe tyd het vir ons aangebreek uiteindelik. Vrede op aarde en aan die mense 'n welbehae. Romeine 3 vers 24 is eintlik baie sleg as jy net vers 23 lees van Romeine 3. Jy moet vers 24 hierby lees waar hy dan sê, en luister hoe dit dan verander in die Nuwe Testament. Jesus wat gekom het, Paulus wat uiteindelik skryf, en Paulus het so 2/3 van die Nuwe Testament geskryf, maar hy het hierdie gesien wat gebeur het, en hy skryf vir die Romeine, en dan vers 24 dan sê hy, en hulle, hierdie ouens wat so gesondig het, word sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat daar vir ons is in Christus Jesus.
Die storie van Moses lees ons dan ook in 2 Korintiërs 3 waar Paulus weer kom, dan skryf hy die volgende. Nou ek moet vir jou 'n bietjie agtergrond gee. Waar Moses besef het, maar hy kan nie die heerlikheid van God sien nie. Nogtans was hy in die teenwoordigheid van God en hy kom af van die berg af en sy gesig blink. Jy kan nie anderster as om net daai teenwoordigheid van God te beleef nie. Nou blink sy gesig as gevolg van dit wat hy nou net beleef het. Maar hy maak sy gesig toe met 'n sluier sodat die volk nie kon sien dat dit is besig om weg te gaan nie. Dis besig om te fade in die Engels wat dit betref nie. Nou hou hy toe, want hoekom het dit weggegaan as gevolg van sonde? En Moses wou nie gehad het die volk moet dit sien uiteindelik nie. Maar dan kom Paulus en hy gaan verder. Hy sê ons hoef nou nie meer soos met 'n wyl hierdie doek wat oor ons gesig wees nie. Luister wat sê in vers 18 van 2 Korintiërs 3. Hy sê terwyl ons almal met onbedekte gesig soos in 'n spieël, luister mooi, die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid deur die Here wat die Gees is. As daar nie iets is wat jou opgewonde maak nie, dan weet ek nie, as dit nie iets wat jou opgewonde maak nie, weet ek nie wat gaan jou opgewonde maak nie. Dis die waarde, dis in die mense 'n welbehae wat ons kan beleef. Nou ek het nie tyd om vir jou stil te staan by die gedagte van om myself te speel en dit wat dit beteken nie. Maar ek is nodig om myself te speel en soos dat ek myself speel, sonder 'n wyl, sonder 'n doek oor my gesig, kan ek na hom kyk van aangesig tot aangesig en ek sien hoe dat my lewe verander. Dit wat Moses nie kon beleef nie, het Christus vir ons uiteindelik kom doen. Ek onthou toe die storie van Dawid. As jy Dawid lees en dan lees jy in Psalm 22 onder andere, dan lees jy hoe dat Dawid amper die kruisiging van Jesus woord vir woord voorspel. Hy skryf onder andere in Psalm 22, dan sê hy, my God, waarom het U my verlaat? Waar het ons dit nog gehoor met die kruisiging van Jesus? Hy sê, U het my verlaat en bly U ver as ek om hulp roep. Hulle verdeel my klere onder mekaar en trek lootjies oor my mantel. Dis wat met Jesus gebeur het by die kruisiging. Maar dan kom skryf Dawid, hy sê, mense oor die hele wêreld sal die Here erken en hulle tot hom bekeer. Dan sê hy, alle volke, onthou die belofte aan Abraham, alle volke sal hom as koning erken, want die koningskap behoort aan die Here. Hy heers oor die volke. Geen wonder dat net die volgende Psalm, ek weet nie of dit nou kronologies reg is in terme van wat hy geskryf het nie, maar uiteindelik in ons Bybel is Psalm 23 net na Psalm 22 natuurlik logies, waar hy dan sê, want ek het gesien van 'n verlosser wat sou kom, ek het gesien van 'n Christus wat sou kom, en omdat dit die waarheid is, kan ek nou sê, en kan ek en jy met groot oortuiging sê, dat die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Dis die wonderlikheid van sy geboorte wat ons kan vier. So met die aankondiging dan van Jesus se geboorte aan Maria is daar, toe die engel aan Maria verskyn, dis vir my so mooi, dis nog iets wat ons in gedagte kan hou met aan die mense 'n welbehae. Dan verskyn die engel aan Maria en kom met die aankondiging dat deur jou gaan die Messias gebore word en so meer. En dan verwys hy na iemand met die naam van Elisabeth. Elisabeth en Sagaria was op daai stadium die priester gewees. Hulle het lank gevat om kinders te hê. Hulle kon nie kinders hê nie. Deel van haar identiteit, dis nou Elisabeth. Deel van haar identiteit was gewees, hulle het na haar verwys as die een wat nie kon kinders hê nie, die kinderlose een. So sy het dit soort van aanvaar as haar identiteit. En God sê dit vir Maria, hierdie Elisabeth is nou al vir 6 maande swanger. En dan, baie belangrik, Lukas 1 vers 37, wat sê, hy sê geen ding sal vir God onmoontlik wees nie. Met wat sit jy vanoggend, wat jy voel, net die Here kan my help, net die Here kan my deur hierdie goed vat. Vir God sal dit niks onmoontlik wees uiteindelik nie. As jy vat vir enige iemand hier wat dalk stoei en wat sukkel dalk om kinders te hê, dan jy dink al jy's deel van jou identiteit. Jy dink al is deel van jou identiteit om nie kinders te hê nie. Dan sê hy, maar vir God sal niks onmoontlik wees nie, want hy voorsien vir ons ver bo wat ons kan bid, dink of vra. Aan die mense 'n welbehae, dis wat ons in kan leef vandag. Nou Jesus
Die Immanuel, dis nog 'n mooi gedagte wat 'n mens in gedagte kan hou. Jesus, die Immanuel, die God van ons, die God met ons, is uiteindelik gebore. Matteus 1 vers 23, kyk die maagd sal swanger word en is seunbaar en jy moet hom Immanuel noem, wat as dit vertaal word beteken God met ons. Omdat daar sonde was wat ons verwyder het van Christus, wat ons verwyder het van God, en God ons kon nie sy heerlikheid sien nie, het dit verander uiteindelik. Jy moet hom Immanuel noem, dit het verander, want dis wie hy is, die God met ons. Die een wat saam met ons stap en elke dag, en as ons dink aan 2026, waar ons onseker is dalk hoe die jaar gaan lyk, kan ons weet, maar ons het 'n God wat saam met ons stap, wat saam met ons hierdie pad stap, en ons weet, hy's binne in ons. Dis wat Jesus kom doen, natuurlik net voor hy opvaar, nadat hy gekruisig is, opgestaan het, en dan kom hy en dan sê hy die volgende, hy sê, aan my is gegee alle mag, op die hemel, in die hemel en op die aarde. Dan sê hy, gaan julle dan nou heen, dan praat hy van almal van ons, gaan julle dan nou heen en maak disippels, en dan praat ons, dan lees ons, Matteus, wat is dit, ek het nou vergeet wat dit is, wat hy dan sê, gaan maak disippels, leer hulle, doop hulle, en so meer, en leer hulle, en is al hierdie goed, hy sê, want kyk, ek is met julle, tot aan die volëinding van die wêreld, en net voor hy opvaar, dan sê hy, ek gaan vir julle 'n trooster gee, ek gaan vir julle iemand gee wat net soos ek sal wees, want as daai woordjie trooster beteken. Hy sê wat by julle en in julle sal wees. Ek los julle nie as wese nie, ek laat julle nie as wese agter nie. Ek gaan vir julle iemand gee wat by julle en in julle sal wees uiteindelik. En is met daai wete van Christus in ons, die gees, siel en liggaam. My geeslewe is gewederbaar. My geeslewe is nou in verhouding met God. Daar is nie meer hierdie stuk hostility wat ek kan beleef met 'n afstand tussen my en God nie. Alle afstand is uiteindelik verwyder. En dis wat ons kan beleef. Maar dan, hier is wat alles in beweging gesit het. Ons gaan weer terug na Abraham toe. Kyk wat het Abraham gedoen. Genesis 15 vers 6 sê die volgende, en hy het in die Here geglo, en hy het hom dit tot geregtigheid gereken. Jy sien ons sleutel vanoggend weer eens. Ons kan al hierdie mooi goed op die verhoog hê. Ons kan al die mooi goed sing. Maar as daar nie geloof in ons harte is en weet dat hy gekom het vir elkeen van ons, soos wat jy daar sit in jou individuele kapasiteit. Hy het ook vir jou gekom en in ons geloof daarvan, dis wat goed in beweging sit. En dis wat goed vir Abraham in beweging gesit het. Ons sien dat Abraham aangeteken word daar in Hebreërs 11 as een van die geloofshelde van alle tye. Hy sê, want dit is deur sy geloof dat dit tot hom tot geregtigheid gereken is. Dis wat ons kan beleef net rondom dit. En hy het die Here God geglo en hy het hom dit tot geregtigheid uiteindelik gereken. Die woordjie geregtigheid moet ek dalk net sê, partykeer 'n moeilike Christen woord. Maar geregtigheid beteken net in die mees eenvoudige dalk, dit bring my weer in die regte verhouding met God, aan die mense 'n welbehae wat ek regtig kan beleef. Nou wat op ons van toepassing is vandag, en as jy vanoggend hier sit, en dis dalk net vir jou 'n Kersfees, en dis maar wat ons doen, en jy weet, dit voel so heilig, as ons daarom net hierdie dag begin het met kerk uiteindelik. Want dalk sit jy hier vanoggend, en jy het nog nie daai keuse gemaak, in geloof gereageer, dit wat Jesus vir jou in die kruis gedoen het nie. En vanoggend is weer eens daai geleentheid wat ons kan sien, vrede op aarde en aan die mense 'n welbehae. Here, dankie dat ek in geloof kan reageer op dit wat U vir my gedoen het. Paulus skryf daarvan in Romeine 10. As jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Hy sê, want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Dis daai wat ek sê, Here, dankie dat ek, terwyl Benny preek, terwyl ek hierdie goed sien, terwyl ek die openbaring van Christus Jesus net weer beleef op 'n dag soos hierdie. Dankie dat ek vanoggend in my beste wese kan reageer. En soos Pierre nou gesê het, dan word my geesmens word lewendig en ek kan in verhouding met hom leef uiteindelik. Want hierdie is nou op ons van toepassing. 2 Korintiërs 1 vers 20 skryf Paulus weer. Hy sê, want hoeveel beloftes van God daar ook mag wees, in hom is hulle ja, en in hom is hulle amen. So elke belofte, en ek wil hier net, die worship team kan van ons opkom, dankie ouens.
Net as jy dink aan elke belofte is nou in hom, ja, en elke belofte is in hom, die waarheid oor my lewe. Hoekom? Want ek het in geloof gereageer. Dit het die wiel aan die rol gekry in my lewe, sodat ek die beste, die God se beste kan beleef. As mense vir my sê, hulle stuur vir my boodskappe, geseënde Kersfees, dan sê ek, mag jy God se beste vir jou beleef. Mag jy die geskenk van alle geskenke vir jou beleef uiteindelik. Want hoeveel beloftes van God daar ook al mag wees, in Christus, want hoekom, as ek 'n keuse gemaak het vir Jesus Christus, dan is ek in hom, die Immanuel het nou deel van my lewe geword, die God met ons het nou deel van my lewe geword. Dis wat ons kan beleef. En mag jy dit beleef vanoggend, terwyl ons gaan fees vier dalk later, en jy sit om my eettafel vanmiddag, en jy maak geskenke oop, of wat ook al die geval mag wees, dan kan ons sê, Here, met groot oortuiging, kan ons vir u dankie sê, vir die feit dat u, die woord het vlees geword, en het onder ons kom woon. Dankie vir dit wat ons kan beleef het. Dankie dat ons regtig kan beleef, dat ons die heerlikheid van God kan sien. Dis nie meer weg van ons nie, daar's nie meer afstand tussen ons en God nie. Ons kan dit uiteindelik sien. Ons kan Kersfees vier met vrede op aarde en aan die mense 'n welbehae. Sal jy saam met my staan, dan bid ek vir ons. Wil jy net daar waar jy staan in jou, soos ek nou gesê het, jou individuele kapasiteit, net jouself weer herinner, want dit is nie asof ons ooit buite staan nie. As jy Christus Jesus aangeneem het, jou saligmaker en verlosser, dan vergeet ons baie keer, en ons is nie so lekker gefokus nie. Maar dat jy net vanoggend sommer so met jou hand op jou hart sal staan. En Here, dankie dat ek net kan fokus. Dankie dat ek vanoggend kan fokus op die verlossing wat daar vir my is, in Christus Jesus. Die kindjie het nie in 'n krippie gebly nie. Hy het groot geword, volwasse geword, en ons het 'n klomp goed kom leer, en uiteindelik het hy vir ons aan die kruis gesterf, sodat ons vrede op aarde en aan die mense 'n welbehae kan beleef. So Vader, dankie dat ons vanoggend net so bewus kan raak, as 'n gemeente, en al ons besoekers, Here, so bewus kan raak van u teenwoordigheid, so bewus kan raak, Here, van dit wat u vir ons kom doen het aan die kruis. Dankie Vader dat u gekies het om Jesus te stuur. Dankie Jesus dat u gekies het om te kom. Here, u wat bereid was om die hemel te los en uiteindelik mens te kom word, sodat ons kan beleef die heerlikheid van die Vader wat u self beleef. Here, toe u gebid het in Johannes 17, die heerlikheid wat u my gegee het, het ek aan hulle gegee, en hier staan ons vanoggend, Here. Dankie dat ons met groot oortuiging kan sê, die heerlikheid van die Here is die Immanuel, die God met my in my lewe. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Baie dankie, kom ons sing.